Job hoofstuk 1 Daar was 'n man met die naam Job. Hy het in die land Oes gewoon. Hy het onberispelik geleef en was 'n man met integriteit. Hy het God gedien en nie die verkeerde gedoen nie. Hy het sewe seuns en drie dogters gehad. Hy het ook 7000 skape, 3000 kamele, 500 spanne trekosse, 500 donkey-merries en baie slawe gehad. So we are months as Pharaoh. IJ was die rykste man in daardie omgewing. Elke jaar wanneer een van sy seuns verjaar het, het hy hulle die ander broers en die drie susters genooi om saam te kom partytjie hou. Dan het hulle vrolik saam geëet en gedrink. Na so 'n partytjie wat soms vir 'n hele paar dae aangehou het, het Job sy kinders gereinig. Dan het hy vroegoggend opgestaan en vir elkeen van hulle 'n brandoffer gebring. Miskien het my kinders gesondig en God in hulle gedagtes gevloek swaar so het hierop elke keer gedoen. Enig het hy hom alwesens voor die Here kom staan. Die aanklaer was teenoor hulle. Baar sy jaartyd vra die Here vir die aanklaer. Die aanklaer antwoord die Here. Ek het jenne en weer oor die aarde gereis en gekyk wat daar aangaan. Die Here vra dit vir die aanklaer. Het jy vir Job opgemerk? Hy dien my. Daar is nie nog iemand soos hy nie. Hy lewe onberispelik. Hy is 'n mens met integriteit. Hy aanbid my en vermy die kwaad. Die aanklaer sê toe vir die Here: "Ja, dit is waar. So. Job dien die Here, maar hy het goeie redes om dit te doen. Hy eet dom se huisgesin en sy eiendom, nog altyd net beskerm. En hy het hom voorspoedig gemaak in alles wat hy aanpak. Kyk net hoe ryk is hy. Maar reik nou uit en vat alles wat hy het." Hy sê hy verseker in 'n gesagvloek. Goed, jy mag hom toets, sê die Here vir die aanklaer. Doen net wat jy wil met alles wat hy besit. Jy mag hom net nie fisies skade aan doen nie. Die aanklaer is toe weg van die Here af. Enig het Job se seuns en dogters by hulle oudste broer se huis geëet en wyn gedrink. Daar kom toe 'n boodskapper by Job se huis aan met die nuus. Ons was aan ploeg met die osse En die donkies het ook daar geroon gewei. Toe oorval skurke ons uit skeba. Hulle het al die diere gesteel en al die werk doodgemaak. Ek is die enigste een wat kon wegkom om dit vir u te vertel. Hy was nog besig met die droewige verhaal toe 'n ander man by Job aankom met die nuus. Die wreedigheid van God af uit die hemel geslaan en al u skape en al die skapwagters dood geslaan. Hy gesien is een wat oorleef het om dit vir u te vertel. Hy was nou besig om te praat toe 'n derde boodskapper by Job aangehardloop kom met die nuus. Drie groepe Kaldese rowwes het al u kamele gesteel. Hulle het ook al u werkers doodgemaak. Ek is die enigste wat oorleef het om dit vir u te vertel. Hy was nog besig om vir Job van die tragedie te vertel toe nog 'n boodskapper met die nuus kom. Isiens en dogters het partytjie gehou in die huis van hulle oudste broer. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat van die woestuinkant af geblaai het. Dit het die huis van alle kante getref en die huis het in mekaar geval. Al u kinders is op slag dood. Ek was die enigste wat oorleef het om dit vir u te vertel. Job het opgestaan. Hy het sy klere in stukkinge geskeur. Hy het ook sy hare afgeskeur. Daarna het hy op die grond vir God geval. Hy het gesê Na kyk ek uit my maats skoot gekom en naaksal ek weer wees die dag wanneer ek doodgaan die Here het my alles gegee wat ek gehad het en nou het hy dit alles wegeneem prys die naam van die Here aan alles wat gebeur het het Job nie gesondig nie en God nie verwyk nie Job hoofstuk 2 Eene was die hemelwesens weer voor die Here die aanklaer was ook tussen hulle Waar was jy vra die Here vir die aanklaer Ek het jare en weer oor die aardige reis en gekyk wat gebeur, sê die aanklaer vir die Here. Het jy vir Job raak gesien? Hy dien my. Daar is nie nog iemand soos hy nie. Hy lewe onberispelik. Hy is 'n mens met integriteit. Hy dien my en doen net die verkeerde nie. En hy hou aan om my te dien. Al het jy my ook ooreet om sonder enige oorsaak aan hom skade te doen, sê die Here vir die aanklaer. Die aanklaer aanvoer die Here. Hy dien u, maar net omdat u dit goed laat gaan met hom. 'n Mens haal almis enigheidsgeja om se lewe te red. Marta s'om aan en vat sy gesondheid weer, dan sal u sien hoe vloek hy u en u gesag. Goed, doen met hom wat jy wil. Spaar net sy lewe, sê die Here vir die aanklaer. Die aanklaer is toe weg van die Here af. Hy het Job met pynlike swere getref. Sy hele lyf was oortrek van die swere. Job het op die ashoop gaan sit en met 'n gebreekte potskeur sy swere gekrap. Sy vrou vra hom: "Hoekom hou jy aan om die Here te dien? Vloek God en sterf." Job het haar geantwoord: "Jy praat nou soos 'n mens wat God glad nie ken nie. Ek het te goeie geskenke uit God se hand ontvang. Moet ek nie nou ook die slegte aanvaar nie?" Jyob het steeds niks verkeers gedoen of gesê nie. Drie van Joob se vriende was Elifas uit Teman, Bildad uit Suag so en Suofar uit Naamah. Hulle het gehoor van die tragedie wat Joob getref het. Toe het hulle mekaar ontmoet en saam na Joob gekom om hom te troos en te bemoedig. Hulle het Joob al van 'n afstand af gesien, maar hulle het hom nie eers herken nie. Toe hulle hardop begin huil Hulle klere geskeur en stof op hulle koppe gehooi. So het hier by Job se sêse gewas. Daarna het hulle sewe dae en sewe nagte lank op die grond by Job gesit. Nie een kon 'n woord teenoor hom uitkry nie. Hulle kon sien dat Job se smart te groot is vir woorde. Job 1:3. Teen einde laaste het Job begin praat. Hy het die dag waarop hy gebore is vervloek Hy het gesê as my geboortedag tog nooit aangebreek het nie en die nag toe daar gesê is 'n seën is gebore is daardie dag tog donker geblei en God daarbo dit nie raak gesien het nie en geen lig daardie dag geskyn het nie mag duisends in donkerte te weer opeis en na wolk dit oorskadu mag donker ter die dag verskrik mag diep duister nous daardie nag wes neem Mag dit nooit getel word as 'n dag in die jaar nie. Mag dit nie tussen die maande verskyn nie. Mag daardie nag onvrugbaar geblei het. Mag dit vir niemand enige vreugde bring nie. Mag mense wat daar vervloek, ook hierdie dag vervloek. Soos ook die mense wat die seemonster kan oproep. Die sterre van daardie oggend moes verduister gewees het. Die dag moes ter vergeefs gewag het op lug. In die dag sien breek nie. dit nie. Want daar is nie vir hoed dat ek gebore word nie, het nie smart vir my weggesteek nie. Hoekom het ek nie by geboorte gesterf en omgekom terwyl ek gebore is nie? Hoekom was daar 'n skoot om my opneer te sit, twee borste waarin ek kon drink? Want dan sou ek in vrede in die graf kon lê en rustig in die dood geslaap het. Samet konings en raadgewers van die aarde wat pyn hoop herbou het met vorste wat goud besit het en huise vol salwer. Hoekom is ek nie meer in die grond weggesteek soos 'n misgeboorte, soos 'n doodgebore kind wat nie die daglaf gesien het nie? Daar staak die godeloses toe onrus en daar kan die vermoeides rus. Hofang enus geniet hulle rus. Hallo waar die stem van die slawe drywer nie. Daar is gerunges en vernaames gelyk. En die slaaf is vry van sy baas. Hoekom gee God lig aan mense wat môg is? Lewe vir die wat verbitter is. Hulle wens dat hulle kan doodgaan, maar die dood onwykkelik. Hulle, hulle soek die dood eerder as verborgde skatte. As hulle uiteindelik doodgaan, is dit vir hulle 'n groot verligting en vreugde. Hoe kom dit mense wat niks van die toekoms verwag nie aan nou lewe. Mense vir wie God aan swarkry oorgegee het. Versagting is my voetsa, my krone word uitgegiet soos water. Dit waarvoor ek gevrees het, het oor my gekom. Dit waarvoor ek bang was, het nou met my gebeur. Ek ken geen rus en vrede nie. Daar is vir my nie 'n blaaskans meer nie. Net moeilikheid. Job waste vier. Elifas die Temaniet het Job geantwoord. Saai jy geduldig kan wees sodat ek iets vir jou kan sê? Geen mens kan staal bly nie. Jy het sien al baie mense wat moet verloor het, moet ingepraat. Jy het swakkes ondersteun. Heel worde het armes wat geval het, versterk. Jy het mense wat twyfel, reg opgehaal. En nadat nou dit moeilik oor jou gekom het, is jy vir Sulah En nou dat moeilikheid gekom het, as jy versla, nou dat dit jou getref het, as jy gebroken, gee dit dan nie vir jou hoop dat jou God aanbid het nie. Moet jy nie juis nou glo dat God sorg vir mense wat hom dien nie? Dink daaraan. Het onskuldige mense ooit vergaan? Wanneer is die mens wat God getrou dien al ooit vernietig? My ondervinding is dat mense wat moeilikheid plant en die bose saai, dit ook sal oes. Deur die asem van God het hy hulle vernietig. Deur sy woede vergaan hulle. Die gebraai van die leeu, die gebrum van die roofdier, het staal geraak. Die tande van die jong leeu is uitgeslaan. Sonder prooi gaan die leeu dood en die wapies loop verlore rond. Ek het, het eendag in die geheim gehoor asof iemand dit in my oor fluister. Eendag, terwyl anders slaap, het ek dit gesien in 'n gesag wat my verskrik het. Ek was bang. Ek het gebewe van die skok. 'n Windvlaag het by my verbygetrek en die hare van my lyk het oren gestaan. Iets het voor my gestaan, maar ek kon nie uitmaak wat dit er vorm dit het nie. Iets het voor my verskyn en op fere afstem het gepraat. Kan 'n stedelike mens regverdig wees voor sy Maker, en 'n blote mens rein wees voor sy Skepper? Selfs sy eie hemelse dienaars kan God nie vertrou nie. Selfs sy boodskappers is voor hom vol gebreke. Hoe kan hy ons vertrou, waarvan klei gemaak is? Ons is van stof gemaak en word pap gedruk, so maklik soos 'n mot. Tussen oggend en aand word hulle vernietig, onopsigtelik vergaan hulle vir altyd hulle teen pinne word uitgetrek en hulle sterf sonder om wysheid te leer joeg vers 5 roep maar om hulp niemand sal antwoord nie nou watter engel sal jy jou kan wend om hulp hoe dan maak 'n dwaas dood jy ja, lusie vernietig dom mense ek het dit opgelê in die begin gaan dit goed met 'n dwaas maar dan skielik tree rampel hom Sy kindes word nie gehelp nie. Daar is niemand wat hulle verdedig wanneer hulle voor die hof gedag word nie. Hulle ooste word opgeëet deur honger mense. Sien as al is dit deur 'n doringheining beskerm. Hulle welvaart bevryd dat die dors van ander. Elende spraak nie uit die grond en swaar kry, groei nie uit die aarde nie. 'n Mens word gebore vermoeide, soos ponke boontoeskiet uit 'n vuur. My raad aan jou is: gaan na nou God toe en stel jou saak aan hom. Wat God doen is te groot om ooit te verstaan. Hy doen wonder op wonder. Hy gee reën op die aarde. Hy maak die veld nat. Hy gee voorspoed aan nederiges en beskerm mense wat ly. Hy verenig al die planne van skeuwe mense sodat hulle planne nie slaag nie. Mense wat dink hulle is slim draai hy in hulle eie planne vas wat hulle wou doen. Maagait tot nie. Hulle tas rond in die helder daglig asof hulle blind is. Hulle sien niks in die dag nie asof dit nag is. Hy red die armes van die wat hulle vals beskaal. Hy red hulle uit die mag van die sterkes. So kan die armes weer hoop en die mond van die bose word gesnoer. Kyk hoe gelukkig as mense vir wie God vermaan. Verag nie die regwysing van die Almagtige as jy sondig nie. Wanneer hy verwond, maar verbin ook weer. Hy tref ons, maar sy hande genees ook weer. Hy sal jou keer op keer red tot 6 of 7 keer sodat kwaad jou nie tref nie. In 'n tyd van hongersnood, red hy jou van die dood. In 'n tyd van oorlog, red hy jou van die swaar. Jy sal veilig wees teen kindertonge. Jy hoef nie te vrees om vernietig te word nie. Jy sal lag tydens vernietiging en hongersnood. Verwalde diere sal jy nie skrik nie. Jy sal vrede hê met die klip in die veld. En walde diere sal jou nie pla nie. Jy sal weet dat jou bly plek veilig is. Op jou wyse veld sal jy geen vrees mis nie. Jy sal baie kinders hê. Jou nageslag sal vol opwees soos gras. Jy sal op rype ouderdom sterf. Nie aan 'n dag voor jou tyd sal die dood jou oes nie. Ons het onderfind dat dit alles waar is. Luister na my raad en pas dit toe op jou seel.